beste kos vir 'n koue dag soos vandag is 'n pot curry. Nou, meeste van ons sit dit graag met rys voor, maar my gunsteling is 'n typiese Indiese naanbrood. Om 'n tradisionele naanbrood te maak is nogal 'n tydrowende storie. So ek gaan vandag vir julle wys hoe maak jy 'n kortpad naanbrood met bruismeel en jogurt. So jy begin met jou bruismeel in 'n mengbak en dan altyd sout. En dan natuurlike jogurt. En dit is letterlik al wat jy nodig het vir hierdie naanbrood. So nou gaan ons net meng. Dit is maar 'n morsige storie, jy gaan jou hande hier met inkry. Meng dit maar net met jou vingers tot die meel en die jogurt bymekaar kom. En dit moet 'n taamlike stywe deeg wees. En druk dit maar so met jou hande net tot dit 'n lekker bolletjie deeg maak. So nou kry jy vir jou 'n bietjie ekstra meel wat jy op jou werksoppervlak gaan sif. En nou gaan jy net hierdie deeg so klein bietjie werk, nie rof knie nie. Net dat dit nie meer taai is nie. En nou deel jy jou deeg. Een resep sal ek sê omtrent so 6 porsies. So breek dit net so rofweg af en jy rol elkeen net so rofweg in 'n bolletjie. Nou kry jy vir jouself 'n rolstok en dan rol jy hom so plat soos wat jy hom kan kry. So nou herhaal jy hierdie proses met elke bolletjie deeg en dan word dit in 'n droë ruffelpan gebraai. Het sy naanbrood of potbrood, dit begin altyd met 'n goeie gehalte meel, gemaal van die beste koring. Kom ons kyk wat navorsers agter die skerms doen om die gehalte te verseker. Ons is vandag hier so by Sensaku se hoofnavorsingsstasie buite Bethlehem. Van die stasie af word al ons hoofontwikkelingswerk gedoen, van kruisings tot kwaliteitsontledings en ons buitelokaliteit proewe waar ons die cultivars of lyne toets vir ontwikkeling. Die eienskappe waarna ons kyk binne die teelproses van koring sluit in die maaleienskappe van die graan. Ons kyk na die proteïeninhoud van daardie graan en dan nou uiteindelik die meel wat geproduseer word. Ons kyk na valgetal en dan met die deeg kyk ons spesifiek na goeie eienskappe in terme van rekbaarheid en elastisiteit en stabiliteit van die deeg. Koring word geproduseer in 3 groot omgewings in Suid-Afrika: Wes-Kaap, sentrale droëlandgebiede en dan ook die besproeiingsgebiede. Omdat Suid-Afrika die 3 groot areas het waar koring geproduseer word, verg elke area sy eie teelprogram, want elke area is uniek. Ons wil graag 'n produk daar lewer wat vir die meelenaars en bakkers en dan ook vir die produsent op die einde van die dag baie winsgewend sal maak. Hoë opbrengs, goeie kwaliteit. Die waarde van hierdie private kwaliteit laboratorium vir Syngenta se koringteelingprogram lê daarin dat ons op 'n vroeë generasie in die teelproses reeds kan selekteer vir goeie bak en maal eienskappe. En dit gee net vir ons 'n beter kans om 'n kultivar op die ou einde vry te stel. So as jou deeg nou uitgerol is en jou naanbroodjies is gevorm, dan maak jy 'n ruffelpan droog warm. Moenie enige botter of olie insit nie. En dan sit jy jou naanbrood in die droogpan. En nou los jy dit totdat die brood begin blaasies vorm en dan draai jy dit vir die eerste keer om. So as jy wil loer of jou brood gaar is, kyk net so aan die onderkant as hy daai swart merkies het, is hy perfek. So haal hom uit die pan uit op jou plank en nou met lekker gesmelte botter sodat dit lekker in die warm broodjie kan intrek. As al jou naanbrode nou klaar gaar is en met botter gesmeer is, sit jy dit warm voor met 'n lekker sousrige curry soos botterhoender of 'n skaapvleis masala, 'n komkommer salsa, tamatieslaaitjie en miskien 'n bietjie geroosterde klapper, koringskos.